verskillende grafieke wat jy kry. Jy gaan of werk met 'n grafiek wat so lyk of met 'n grafiek wat so lyk. Okay, of so. Right. Jy vra vir jouself, wat sê die gradiënt vir my? So 'n gradiënt, hoe werk ek hom uit? Dis 'n verandering in y oor die verandering in x. Wat is op die y-as hierso? Dit is die snelheid. Wat is op die x-as? Die tyd. Ok, Gina, waarin meet ek snelheid? Yes. En Gilmarie, waarin meet ek tyd? Sekondes. Ok, so jy het meter per sekonde gedeel deur sekonde. So, daar het ook mos die eenetjie daarbo, so jy kan hom op opvat. En dan word dit meter per sekonde per sekonde. Nee? En jy kan dit vereenvoudig en dit word meter per sekonde kwadraat. Bylin, wat meet ons in meter per sekonde kwadraat? Wat word daarin gemeet? Dit is versnelling. A. In Engels is dit acceleration met 'n A. Acceleration. So, wat het ons nou net bewys? Dat die gradiënt gee vir ons versnelling. Gradiënt gee vir ons versnelling. So, as ek na hierdie grafiek kyk, dan sê ek, hier het hy versnel, vinniger gegaan. Excuse me. Hier het hy nie stil gestaan nie, hier beweeg hy teen 'n konstante snelheid, maar geen versnelling nie. Hy gaan nie vinniger nie, gaan nie stadiger nie, en dan hier gaan hy alles stadiger, tot laat hy tot stilstand kom. Ok, is ok. Goed, so, kyk gou weer in hierdie grafiek, weer eens, dis my pain skill, so dis nie super great nie. Hulle vra vir jou, gebruik die grafiek, of die grafiek toon die snelheid van 'n voorwerp oor 36 sekondes aan. Nou vra hulle, breek in die versnelling in die eerste 10 sekondes, 10 tot 30, 30 tot 36. Ok, so hulle soek daai ene, dan soek hulle daai ene, dan soek hulle daai ene. Ok, goed, so deel hierdie bladsy op in 3. Okay. Die eerste een is die versnelling. So versnelling is die verandering in snelheid oor die verandering in tyd. Soos is nou hier vir die eerste 10 sekondes, nê, daar. So in die eerste 10 sekondes, die finale snelheid daar is 24 en die begin snelheid is 0. Die finale tyd is 10, die begin tyd is 0. Okay. So ons het hier so 24 minus 0 oor 10 minus 0. Moet jy jou nulle wys? Ja, jy moet. Wat trek ek met my vraag? En weer, wat kry jy? Sonder 'n sakrekenaar. 2,4 wat? Meter per sekonde kwadraat. En soos jy kan sien, gaan hy vinniger. Okay, so hierdie gebeur alles in die positiewe rigting. Of vorentoe. Of as hulle vir jou gesê, die ding beweeg oos, regs. Ek wag vir 'n vraag, maar ek kry hom nie. So ek gaan hom vra, of ek gaan hom sê, hier gister het ons gesê, die snelheid is gelyk aan die gradiënt, gradiënt gaan uitwerk. Hier werk ons vandag ook die gradiënt uit, tegnies, maar ek sê nie dit hier nie. Moet ek dit nie sê nie? Die vorige vraag het gestel, gebreken die snelheid van die voorwerp weer gebruik te maak van die grafiek. So jy moet sê, goed, in die grafiek, hier kyk ek nou na die gradiënt, want die gradiënt gee vir my dit. Ok, maar hulle het dit nie hier so gevra nie, hulle het nie gesê, gebruik die grafiek of so iets nie. Dan kan ek doen net wat ek wil. So as jy hier die gradiënt wou gaan uitwerk het so, en daai route gevolg het, 100% sharp, want hulle het nie gesê, jy moet of jy mag nie, of wat ook al. Ok, goed, die volgende ene is die versnelling van 10 tot by 30 sekondes, daar. Hier moet ek die versnelling gaan uitwerk, verandering oor snelheid oor die verandering in tyd. Dit betek van julle kan net hierdie dadelijk sien, dan hoef jy dit nie uit te werk, eindelijk nie, maar kom ons doen gauw vir volledigheid. So van hier tot hier, die eindsnelheid is 24 en die beginsnelheid is 24. So dit is 24 minus 24. Gaan weer nog. En die tyd is 30 minus 10, maar dit maak eintlik glad nie saak nie, want 0 gedeel deur enigiets is 0.
So hy staan stil, hy beweeg nie. En dan vir die laaste 30 sekondes, verandering in snelheid oor verandering in tyd. 38 sekondes, die laaste 6 sekondes, so ons gaan van 30 tot by 36 daar. Ok, so dit is 36 minus 30 oor, ach, skies, nee, hoe stop nie met my? Nie 36 oor 30 nie, daar is die snelheid, ek moet daarna kyk. Wat is die finale snelheid? Is 0. Die begin snelheid is 24. So dit is 0 minus 24 oor 36 minus 30. En Amorai is jy op het. Is 24 gedeeld door 6? Dit is 4, maar minus 4. Nou, Linden, mag ons ons antwoord in die negatief los? So wat gaan jy sê? Dit wil sê. Ok, in die negatieve richting, of jy kan sê vertraging, of in die negatieve richting. Ok, nou, hierdie grafiek is 'n grafiek wat baie, ja. Juffrou, is soos die lamp wat ons wys, die M is wat kan waai, maar hulle vraag is nie. Kan ons wanneer nog steeds die formule volg ingevaar? Ja, ok. Nou, hierdie grafiek, een snelheid tyd grafiek, word baie gevra in toets of eksamen. Ok, want hy geef jou nog inligting. As ons na die grafiek kyk, kom ons kyk gaan na, gaan die onderteken. Een snelheid tyd grafiek. En die grafiek lyk so. Ok, dan, wat gaan ek kry, wat eenheid gaan ek kry, as ek kyk na die area onder die grafiek. Ok, so area. Hoe bereken jy nou die area... Jy gaan antwoord, Krikus. Van die driehoek. Denk jy het in graad 8 gedoen? Sê jy? Audience, friend, 50-50? Damn it. Is dit een half basis maal hoogte of is dit lengte maal breedte? Een half basis maal hoogte. Ok, nou is hy weer. Watter eenheid of watter ding, fisies hoeveelheid, is op my basis? Hierso. Die tyd. Ok, en my hoogte is snelheid. Ja, Andrie, wat, waarin word tyd gemeet? En snelheid, Amonai? Meter per sekonde. Ok, so ek het sekondes, maal met meter per sekonde. Kan ek dit vereenvoudig? Sorry, Marie. Nou wat toe? Het is so moeg. Ja, ek 50-50 audience, friends. Oh. As jy dit vereenvoudig, is dit meter of is dit meter sekonde minus 2? Dis meter, want dit is sekonde, sekonde en daai kan onder toe gaan mos na sekonde toe. Sekonde, sekonde deel mekaar uit. So dan bly jy oor met meter. Ok, so skryf jy half en dan m. Ok, nou daai half daar, gaan net die waarde halveer. So sê nou maar jy het gekry 10, dan gaan die waarde halveer, dan word het 5, of wat ook al. So half, moet jy nie selfe dink, asof vas aan M nie. En wat word in M gemeet, weet jy, Ardo? M. Wat word in M, is het dan vir meter? Wat word in meter gemeet? Afstand. Ok, so, hierdie area onder hierdie grafiek gee vir jou die afstand. Ok, so hierdie grafiek, die snelheid tyd grafiek, is super hulpvaardig wat ek al. Want die gradient gee vir jou die versnelling en die area onder die grafiek gee vir jou die afstand wat beweeg is. Ok, so hierdie, gaan ons nou hier oefen. Ok,
Okay, nou sê ek vir jou hierso. Die area onder die grafiek gee vir jou die verplasing. Nou, ek gaan nou vir jou wys die verskil tussen verplasing en afstand, want die een is mos 'n vektor, die ander is 'n skalaar. Gaan nou daarby kom. Okay. Kom kyk gou na hierdie storie. Hier gaan hierdie voorwerp. Dit is 'n snelheid tydgrafiek. Die voorwerp begin hier met 'n snelheid van 0. So hy staan stil. En dan gaan hy op tot 'n snelheid van 24. OK. So dit beteken daar was versnelling gewees, net al hoe vinniger beweeg. OK. So hierso was positiewe versnelling. Dan hier sien jy 'n horisontale lyn. Jy sien hierso dat die snelheid die hele tyd by 24 bly. So beteken ons geen versnelling nie, die gradiënt is 0, so die versnelling is 0. So hier het hy konstante snelheid. Dan sien jy hier, gaan hy af. So hy begin hier by 24 meter per sekonde, dan gaan hy daar tot by 0 meter per sekonde. So wat gebeur, watter tipe beweging het jy daar, Frederik? Vertraging, sê het negatieve versnelling. Hy gaan al hoe stadiger. Dian, wat se beweging het ons daar by tyd 36 sekondes? Wat gebeur daar? Hy staan stil, want hy is daar by 36 by 0, so die voorwerp staan stil. En dan, Dian, wat gebeur daar? Hy beweeg agteruit. Hoe weet jy dit? Want jy sien hier, het jy 0 meter per sekonde gehad, het jy 15 meter per sekonde, minus 15. Wat beteken die negatief? Beteken agteruit. So as ek nou dit moet uitloop, is ons so, dan versnel jy, dan doe dit in constante spoed, dan, so die eerste keer versnel jy, constante spoed, stadiger, stilstaan, en achteruit. Ok, het jy nog? Nou gaan ek weer, ek wil hier kyk, wat is my verplasing, wat is my afstand? Is al verskil. So gaan hier, spiriger, constant, stadiger, stil, en rivers. Ok? Ok, nou nie tel nie. Maar, wijs met jou hand, en sal ons my afstand bereken. Verplaasing. Wat gaan dit is? Pipsy, audience. Ja? Wat jy nou? Afstand van jy sê hier? Ok, so afstand van jy die hele ding. En terug. En verplaasing? Verplaasing van die spanne begin. Ok, goed, so. Hoe gaan ons nou die verskil op die grafiek aandui? As ek vir jou vra, wat is die afstand op die grafiek? Nee, dan gaan jy die hele area daar gaan uitwerk en by mekaar plus. As ek vir jou vra, wat is my verplasing, dan gaan jy hierdie gedeelte vat en jy gaan daai gedeelte gaan minus van daar af. Ok, so dit hang af wat ek jou vra. As ek vra afstand, plus jy net alles by mekaar. As ek vra verplasing, moet jy die bo en onder die grafiek minus van mekaar. Dan nog 'n ding wat ek weet nie of julle dit opgelet het nie. Ek sê vir jou daar, die verplasing of die afstand is die area onder die grafiek. Onder die grafiek is 'n relatiewe term. Onder die grafiek beteken nie hierdie hele gedeelte nie. Onder die grafiek beteken tussen jou lyn van jou grafiek en jou horisontale lyn. Daai en hierdie is die area onder my grafiek. Ok, so onder die grafiek, tussen die lyn en jou x-as. Ok, so hulle vra daar vir jou, bereken die verplasing van die voorwerp na 40 sekondes. Ok, so wat jy gaan doen, nou sien jy hier is hierdie shape. Watter shape is dit, Gina? Hierdie ene. Vorm is dit. Is 'n trapezium. Weet jy hoe om die area van 'n trapezium uit te werk? Ek ook nie. Okay, so wat jy gaan doen, as jy dit weet, mooi vir jou, dan doen jy dit.
Maar wat jy kan doen, is jy kan sê, ek kan hierdie gaan opsplit in 'n driehoek, want weet ek hoe om 'n driehoek sin uit te werk, ja. 'N Reghoek, weet ek ook hoe, nog 'n driehoek en nog 'n driehoek. Ok, so jy gaan deel hom op in vorms wat jy ken. Ok, en nou moet ons hom gaan uitwerk. So jy het nou hier, om die verplasing uit te werk, delta x, gaan wees die area van, en nou gaan ek hulle sommer noem, ek gaan maak hierdie 1, 2, 3 en 4. So die area van driehoek 1 plus vierkant 2 plus driehoek 3. Oeh. Driehoek 3 plus driehoek 4. Ok. So hierdie is 'n half basis maal hoogte plus lengte maal breedte plus 'n half basis maal hoogte plus 'n half basis maal hoogte. Ok. Nou, juffrou, hierdie lyk nou glad nie formeel. So, is dit hoe ons dit neerskryf? Jy hoef nie hierdie neer te skryf in 'n toets of eksamen nie. OK, jy kan dit net gaan toepas, want hierdie formules is nie op jou dataveld nie. OK, so, Kilmarie. Wat is die basis van die eerste driehoek? Dit is 10 en die hoogte, Gilmarie? 24. Ok, Bylin, die lengte van die reghoek? En die breedte? 20. Weet jy by 20 uitgekom? Yes. Goed, MW, die basis van 3 en die hoogte? Ok, en dan, Amorei, die basis van die laaste driehoekie? 4. En die hoogte? 15. Ok, minus of plus? Minus. Ok, kom kyk, gaan na die vraag. Die vraag is, bereken die verplasing. Verplasing is die reguitlyn tussen begin en einde, so jy moet aftrek dit wat jy gereverse het. Ok, so daarom gaan jy invul minus 15, want dis verplasing, so jy moet aftrek wat jy al teruggeloop het. Ok, en dan Linden is jy op het. Het hulle trui gesoek? Jy het jou trui gesoek? Jy het jou trui, jy het hom gekry. Is dit jou trui? Hele klaar ingevul. Ja, Lennon. Excuse? Kijk, is blij je oefen in jou brein. Zo op een vrijdagmiddag. Is je klaar? Huh? Is dit 642? Ja, ek het my nota sien. 642. Beter? Beter. Maar nou, dit is verplaas. Sê jy? Nee, meter. Want dit is verplasing. Maar verplasing is 'n vektor, 'n vektor is grootte en 'n rigting. So hierdie gaan wees vorentoe of in die positiewe rigting of. OK. Nou graad 10. Dink ek gaan ek vir jou kans gee om jou huiswerk te doen, dan het jy nie huiswerk vir die naweek nie. Ja? Ja. OK. Jou huiswerk is
vraag 4. Vraag 4, vraag 5. 4, 5 en... Ja, net 4 en 5, dis al.